Ry so, Dwet. Dwet. Ry so, ek het so omgekom, moenie ry so. Moet draai net jy wil so. Of ry op, dan kom jy terug. Ja, is reg, ha. Ry op. Nog. Oké, kom maar terug, kom terug. So. Daar's hy. Nou flip jy hom net hier so. Kom hier terug. Kom hier terug. Of tel hem op. Ja.